te gaan en die kindertjies gaan daar bedien word. Baie welkom vir al ons aanlyn kykers. Baie welkom. Mag Abba jou seën en mag sy woord jou, mag hy jou kom beklee met sy waarheid, met sy woord. En ja, net hierdie afsondering in tyd by hom. Ons is in Parasha 46, Aikiv, en wat beteken omdat of hakskeen, maar vir oggend se tema is so bietjie, waarvoor moet jy uitkyk in die kerk? Dat die klanktafel geskuif het, of waarvoor moet die ou uitkyk in die kerk? En ons gaan so bietjie kyk wat leer Abba Vader ons. So hierdie week is gedeelte 46 wat ons saam bestudeer Aikiv, en die gedeelte wat ons saam bestudeer is Deuteronomium 7 vers 12 tot Deuteronomium 11 vers 25, en ons het gesê dat die boek Deuteronomium is die boek wat Yeshua die meeste aangehaal het. As hy sê, ek sê niks wat my Vader sê nie, dan het hy dit gespreek wat in Deuteronomium staan. In die Haftara, of in die profete gedeelte, Jesaja 49 vers 14 tot Jesaja 51 vers 3. Dan in die Bridesha, die Nuwe Testament is Romeine 8, Matteus 16 en Hebreërs 11. En is altyd vir my goed om te sien, maar hoe pas hierdie gedeeltes by mekaar? Nee, hoe pas het in, en wat leer Abba ons? Ek meen, ons kyk na Romeine 8, en dan sê Paulus, maar as God vir ons is, wie kan teen ons wees? En hoe pas dit in by die Torah gedeelte, want het is een woord, dit is sulke legkaartjies wat in mekaar inpas. Ek meen, ons weet, Yeshua het in die sinagoge ingeloop, en toe maak hy die boekrol op die gedeelte wat hulle saam die week bestudeer, en toe sê hy, dit getuig van my. Want alles in die woord getuig van Yeshua. Alles getuig van Yeshua. So die 46ste lesing uit die Torah, en die derde lesing uit die boek Deuteronomium, is wat ons hierdie week saam bestudeer. En in hierdie week se gedeelte in Deuteronomium 10 vers 12 tot 13 sê Moshe, sy Hebreë naam Moses, vir ons wat Abba Vader vereis. Wat is dit wat Abba Vader van my en jou vra? Ek meen, hy het hierdie wonders gedoen vir my en jou, hy het ons uit Egypte uitgelei, hy het met 10 plaae wat hy gedoen het, hy kom red ons deur die bloed van die lam, hy het ons so lief, want hy het sy enige gebore seun gestuur, hy kom lei ons deur die Rietsee, hy maak vir ons 'n pad, daar waar ons nie dink, daar is 'n pad nie, hy beskerm ons, sy teenwoordigheid is met ons, hy gee vir ons vars manna, hy gee vir ons water. Is dit moontlik dat ons verbondsvernoot vir ons kan vra dat hy van ons iets vereis? Of wil ons net die hele tyd ontvang? Ek weet nie, baie kere kry ek mense wat sê, maar dit is nie die God wat hulle wil dien nie, hulle dien net die liefdevolle God, en dit is vir my so, eintlik so, ja, ek verstaan dit nie, want as ek kyk na verhouding, dan kyk ek na, dit kom van twee kante af. Dit kom van twee kante af, 'n verhouding. As jy net in 'n verhouding is, en jy is toe, of dormant, of en alles moet net van die een kant af kom, gaan dit nie lank aanhou nie. Dit gaan nie lank duur nie. En daarom is dit in die verhouding is waar ons is, of dit nou huweliksverhouding is, wat 'n verhouding is dit hoe jy kan dien. Hoe kan jy dien? En daarom sê Moses wat dit is wat Abba Vader van ons vereis. Ja, Abba Vader sê, en nou Israel, wat eis Jotewawai van jou, jou God van jou, as net om Jotewawai jou God te vrees, om in al sy weet te wandel, en om hom lief te hê, en Jotewawai jou God te dien, en met jou hele hart, en met jou hele siel, om hom te dien. Hoe? Met jou hele hart, en met jou hele siel, kan ek jou vra, is dit wat ons doen? Dien ons Abba met jou hele hart en met jou hele siel? Met watse gemoed het jy vanoggend hiernaan toe gery? Om hom te dien met jou hele hart en met jou hele siel? En dan sê vers 13, om te hou die gebooie van Jotewawai
en sy insettinge wat ek jou vandag beveel dat dit met jou kan goed gaan. Het die vyand nie net so verwarring gebring nie, want die vyand sê, skeer die Ou Testament uit, en Moses sê juist vir ons hierso, hoe om Abba Vader die vereis, dit wat hy van ons vereis, en dan kom die vyand, Abba Vader vereis van ons, om hom met ons hele hart te dien, om hom te vrees, hierdie ontzag vir hom te, om die gebooie en sy insettinge, wat hy vir ons beveel, om het te gehoorsaam, om saam met hom in gehoorsaamheid te wandel, en dan kom sê die vyand, nie, skeer daai gedeelte uit. Nee, want hy weet hoe om verhoudings op te neek, hy weet baie goed. So Abba Vader, Moses sê vir ons, en hy staan op die drempel of op die voorstoep van die beloofde land, hy staan aan die kant van Jericho, op die vlaktes van Moab, en die kinders van Israel gaan binnenkort, gaan hulle intrek in die beloofde land, en so hy wil net laaste paar dinge sê, en hy sê, maar ek wil net hierdie belangrike ding, julle nuwe generasie wat die beloofde land ingaan, as jy ingaan in die droom wat Abba Vader vir jou het, wil ek net hê, julle moet Abba Vader, julle moet hierdie ontzag hê vir hom, hoor. Onthou dit, julle moet hierdie ontzag hê vir hom, moenie as jy ryk word, of as daar dinge gebeur, moenie vergeerd van hom nie. Julle moet hierdie ontzag hê, die vrees van hom, en ek dink baie van die groot probleem wat ons hier ontvind vandag, in kerke en in plekke waar jy gaan, is daar nie meer ontzag vir Abba Vader nie. En dan sê Moses, om in sy wee te wandel, wat is sy wee? Dis om in sy instructies, want hy gee vir ons instructies, hy gee vir ons verorderinge, om daarin te wandel, want hy help ons, hy is a good, good vader. Hy sê vir ons specifiek, hoekom wil hy hee, ons moet op die Sabbat omheilig, ons moet die Sabbat heilig, sodat ons kan rus kry. Hy sê vir ons specifiek, wat ons moet eet en wat ons nie moet eet nie, want hy wil ons help. En dan sê hy om lief te hê. Is eintlik sad, ons het woensdagavond met Metras ons daar gepraat, en toe praat Michelle van Rudy, toe sê sy, dis waar eintlik so hartseer, dat Abba eintlik noem dat ons moet lief hê. Dit moet eintlik mos gebeur, nee, in 'n verhouding. Dit moet, imagine ek moet elke dag vir Marika, of elke kort vir Marika sê, hoorie, ek wil hê jy moet my lief hê. En in die oomblik as ek dit vir haar sê, gaan sy dadelijk dink, maar is ek nie? Nee. En dalk is ons, as ons hierna kyk, en Abba Vader sê vandag vir ons, hy wil hê dat ons hom moet lief hê, miskien moet ons begin self ondersoek doen en sê, maar Abba, doen my optredes nie, en wat ek sê en wat ek doen, is ek nie besig, kan hy nie sien ek is lief vir hy nie. En dit is, laat my dink aan Petrus, wat by die kampvuurtjie gesit het, wat Yeshua gemaak het, langs die see van Galilea, en Yeshua vir hom 3 keer vra, het jy my lief? Het jy my lief? En om hom lief te en om te dien, met jou hele hart, en met jou hele siel, en om sy gebooie te hou. Nou, baie interessant, en ons het dit al baie keer gesê, dat as iets herhaal word in die woord, nee, dan, wat beteken dit? Is belangrik. So hierdie selfde vereiste, wat Moshe sê, wat Abba van ons vereis, sê 'n profeet jare later ook vir ons. Micha. Wie het al gehoor van die profeet Micha? Micha sê in Micha 6, vra Micha 6, en ek gaan net so 'n bietjie agtergrond gee, Micha 6 vers 7 sê, sal Jotai Wawai een welbeha in 1000 ramme, hy so bykie, hy vraag soos Paulus, hierdie historiese vraag, hy sê, sal Jotai Wawai een welbeha in 1000 ramme, en 10.000 strome van olie, sal ek my eersgeborene gee vir sy oortreding, die vrug van my lichaam, vir die sonde van my siel. Met ander woorde, Micha vraag hierdie vraag, en hy vraag hierdie historiese vraag, En eintlik hoekom hy dit vra is, hy vra, wat is dit wat Abba Vader van ons vereis? Is dit jou geld waartoe jy dit gooi? Nee, ek sal my, die dien wat Abba vir my gee, ek sal geld agter dit ingooi. Dis wat Micha vra hierso. Sal ek net geld ingooi? Of doen ek dit met 'n hart
wat hom liefhet met my hele hart en met my hele siel en alles. Hoe dien ek en jy vir Abba? Met ander woorde, Micha noem precies wat Moses noem in Deuteronomium 10. Maar voor Micha Moses se woorde aanhaal van dit van wat het is wat Abba Vader van ons vereis, voor hy die antwoord gee, dan sê Micha en sê Micha, Abba Vader sê in Micha 6 vers 5, my volk, dink toch aan wat Balak, die koning van Moab, beraadslag het en wat Bileam, die seun van Beor, hom geantwoord het en wat gebeur het van Sittim af tot by Gilgal, sodat jy kennis kan dra van die regverdige dade van Jotewabe. Nou as jy so 2-3 weke, 4 weke terug, as jy nie was nie, dan gaan jy nou nie 'n idee hê wat het gebeur daar by Bileam en Balak nie. As jy hier wees, dan gaan jy onthou, maar Balak was die koning van hierdie gebied en hy het vir Bileam gekry om vloeke oor die kinders van Israel uit te spreek. Nou wat het dit te doen? Wat het dit enigszins te doen? Hoekom sal die profeet Micha dit inbring by om Moses aan te haal oor wat Abba Vader van ons vereis? Onthou, Micha, soos Moses, was op soek om vir die kinders van Israel te vertel wat is dit wat Abba Vader vereis? Maar dan wys Abba Vader vir Micha, Micha 6 vers 5, na Balak se planne om Bileam te kry om die eenheid van die kinders van Israel te breek en hulle te vervloek. Met ander woorde, Micha vra soos Moses, wat is dit wat Abba Vader van ons vereis? En dan noem Abba Vader hoe die kinders van Israel saam in eenheid gewandel het en hom gevolg het. En hoe Abba Vader hulle losgekoop het uit Egipte. En hoe Abba Vader vir hulle leiers gestuur het en in orde ingestel het, Moses, Aaron, Miriam. En dan sê Micha, onthou hoe Bileam die eenheid van die kinders van Israel wil breek. En dis nog altyd die taktiek van die vyand om die eenheid te breek. Maar dan in plaas daarvan om Israel te vervloek, dan sê Bileam, die kinders van Israel en dit wat Micha opnoem, is waar Bileam hierdie seën oor die eenheid van die kinders van Israel uitspreek. En omdat ons het so paar weke terug daarna gekyk, Bileam wou hierdie vloeke oor die kinders van Israel uitspreek, maar dan kan hy nie. Hy spreek dan hierdie blessings uit. Hoekom? Want Abba Vader gee hom Abba Vader se perspektief. En as jy Abba Vader se perspektief het oor die liggaam, oor jou boetie en jou sissie, dan kan jy nie hulle verder vervloek soos wat die vyand deur jou wil kom, hulle beskinder en sleg sê nie. Jy kan dit nie doen nie. As jy Abba Vader se perspektief het, dan kyk jy na die vrou wat hulle by Yeshua se voete neergegooi het en wat betrap is op egbreek en dan buig hy af na haar en hy kyk na haar as die dogter van Yahweh Elohim. So Bileam staan op hierdie berg, hy kyk na die kinders van Israel en hy het Abba Vader se perspektief. Hy kan nie vloeke spreek nie, hy kan nie hulle beskinder nie, hy kan nie, want hy het Abba Vader se perspektief oor die kinders van Israel. En dan sien Bileam 'n perfekte ingerigte kamp in hierdie kinders van Israel, waar daar reinheid, eenheid, dissipline, orde binne in hierdie kamp is. Bileam kyk deur Abba Vader se oë en dan sien hy wat vir hom so mooi was die tente van Jakob. Die tente van Jakob. Kan jy onthou wat was so mooi? Ons het so 'n paar weke terug daaroor gepraat. Wat was so mooi oor die tente van Jakob? Die mense waarin almal gebly het, hierdie tente, wat was so mooi daaraan gewees? Dit was baie meer as net die bokvelle of tente, die natuurlike. Nee, daar is 'n diep geestelike ding wat Bileam gesien het, want hy het Abba Vader se oë. Abba Vader wys vir Bileam iets oor sy verbondskinders, soos hy dit nog altyd bedoel het. Hoe kinders van hom saam moet wees.
hoe dit sy hartsbegeerte is nog altyd, dat sy kinders mekaar sal verdra, mekaar sal lief hê. Soos dit nog altyd sy bestemming is. Ek meen, dis ek kom hy vir Kain gaan vra, Kain, waar is jou broer? En Kain, hy reken, is ek sy oppasser. Ja, jy is. Ja, jy is, jy is gemaak vir verhouding, jy is gemaak vir familie, jy is jou boetie se oppasser. Hoe gaan dit met jou boetie wat langs jou sit? Hoe gaan dit met jou sissie? Hoe kyk ons na dit? Want dit was nog altyd Abba se hart dat ons na mekaar kyk. Hoe sê Yeshua, dankie dat julle vir my brood bring, dankie dat julle vir my water bring, dankie dat julle vir my in die tronk kom kuier, dankie, wat julle ook al vir mekaar doen, dit doen julle vir my. So Biljam het gesien hoe Abba Vader sy kinders in eenheid floreer. Hoe Abba na sy kinders kyk. Hy het gesien hoe elke gesin die leefstyl van Abraham leef, 'n Shema leefstyl. Dis 'n leefstyl waar ek Abba Vader hoor, Heer, listen and obey. Want Abba Vader het oor Abraham gesê, Genesis 18 vers 9 tot 20, want ek het hom verkies dat hy aan sy kinders en sy huis na hom bevel sou gee, dat hulle die weg van Jotai-Wawai moet hou om geregtig en reg te doen. So Biljam het profeties gesien, hy kyk na die 12 stamme en die 12 stamme verteenwoordig Yeshua, se bruid. Hy kyk na die bruid en hy sê, hy sien hoe Abba met hulle is en hoe hulle in eenheid en liefde saam is. Biljam het profeties gesien hoe vaders en moeders in hulle tente doen, presies soos wat Moshe ons leer in Deuteronomium 6 vers 7 tot 9 wat sê, leer jou kinders getrou Abba Vader se instruksies. Dis wat hy sien hoe 'n eenheid by mekaar kom. Dink Biljam, Abba Vader het vir Biljam gewys die kerk. En ek gaan verduidelik, dat die rol van die kerk is dat ons in liefde saam sal wees, saam in eenheid sal wees, en die liggaam van Yeshua sal wees. Om jou kinders te leer, soos wat Abba Vader sê in Deuteronomium 6 vers 7 tot 9, leer jou kinders getrou, sy instruksies, praat met hulle daaroor terwyl jy in jou huis sit en as jy langs die pad loop, as jy gaan lê en as jy opstaan, skryf dit op die deurposte van julle huise en op julle poorte, waar jy gaan, moet dit nie vergeet nie, verkondig dit, dra die tsitsi saam met jou as herinnering, dra dit, laat dit so in jou hande ingevleg wees, bepeins dit dag en nag en praat met jou kinders in jou lê en jou opstaan. Dit is hierdie Shema leefstyl waartoe Abba Vader ons roep en dit is wat Abba Vader sien. Dit is hierdie prentjie. So wat Biljam in die natuurlike van hierdie uitkykpunt moes gesien het was eers hierdie woestyn met myle en myle van woestynsand en droë bene en dorre roens. Droë bene in die woestyn, maar die teenwoordigheid van die verbondskinders se pragtige tente het die omgewing totaal al verander. Kinders wat by mekaar kom en Abba Vader wat se teenwoordigheid met hulle is en hoe hierdie dor woestyn soos bene is wat by mekaar kom en hoe dit 'n liggaam word waar daar hierdie liefde is, waar daar nie meer woestyn is nie. En omdat die gees van Jotai-Wawai op Biljam was, het hy profeties gesien hoe Israel wat in die woestyn was verander na valleie wat uitgesprei is met tuine langs die rivier vol alwyne wat Abba Vader geplant het en in die skaduwee van sederbome langs die water. Ewe skielik verander 'n woestyn 'n dor plek na 'n plek waar daar hierdie riviere is, alwyne, valleie. Omdat Abba Vader se kinders in eenheid begin beweeg. En Abba Vader se teenwoordigheid met hulle is. Interessant dat dit iets is wat Micha opnoem, nee, hy wil net sê wat Abba Vader vereis, en dan teken hy hierdie prentjie vir ons.
iets wat Micha opnoem as hy Moses se woorde aanhaal in Deuteronomium 10 oor wat dit is wat Abba Vader van ons vereis. Hulle tente, hoe hulle met mekaar oor die weg kom, hoe hulle hulle kinders leer, hulle sosiale interaksies. En dit was die fundament waarmee Abba Vader beïndruk was oor hulle. Dit is wat gemaak het dat Abba Vader gemaak het dat Bileam nie oor hulle vloek kon uitspreek nie, maar dat hy sien hierdie eenheid. En dit was nog altyd deel van Abba Vader se vereiste dat sy kinders in eenheid moet floreer. Dat ons mekaar se pyn sal dra soos 'n liggaam. As 'n ledemaat in jou liggaam seer kry, as jy besorg oor daardie ledemaat. Maar dit was nog altyd ook die vyand se manier om ons uit mekaar uit te skeer, dat ons net woestyn sien, nê? Was nog altyd die vyand se manier om aan te val. En Dawid het so ywer vir Abba Vader se huis ook gehad. Dawid sê in Psalm 69 vers 9, want die ywer vir u huis het my verteer. Hy praat nie van 'n gebou nie, hy praat van daar waar gelowiges by mekaar kom, daar waar die bruid, daar waar hulle by mekaar kom, daarie. Hy sê, die ywer vir u huis het my verteer en die smaad, Here, van die wat my smaad het op my geval. En die rede hoekom Dawid so passie vir Abba Vader, vir hierdie liggaam, vir hierdie bruid het, was omdat Abba Vader tussen hulle gewandel het. En dan sê die psalmdigter in Psalm 74 vers 3, hef die voete op na die ewige pynhope, alles het die vyand in die heiligdom kom verniel. Die vyand het alles verniel in die heiligdom, sê die psalmdigter. Met ander woorde, die vyand is in die heiligdom, die plek van Abba Vader, daar waar kinders by mekaar kom, die kerk, en die vyand het alles kom verniel. Ons sal in plaas van mekaar stig, troos en bemoedig, sal ons mekaar beskinder. Sleg sê. Ons kinders van Abba is so gefokus op wat die vyand daar buite doen en wat hoe die vyand hierdie dinge doen daar buite die kerk, dat ons heeltemal miskyk na dat die vyand se fokuspunt is eintlik hier om eenheid te breek. Die vyand fokus meer op die liggaam van Yeshua as enigiets anders, want die wat nie in die liggaam van Yeshua is nie, is reeds vasgevang, vasgebind. So die vyand se target is die kerk. Ook interessant dat een van die gedeeltes se temas van hierdie week wat ons saam bestudeer, en ek het nou geroep of nou opgenoem wat ons lees in die Torah hierdie week, die gedeelte, en toe het ek genoem wat ons noem in die profete, en dan in die Bridesha, een van die gedeeltes wat ons ook saam bestudeer is Matteus 16 vers 13 tot 20. En dis altyd, soos ek nou gesê, is my altyd interessant hoe hierdie alles by mekaar kom en hoe Abba vir ons 'n prentjie teken. As jy bereid is om te soek, Spreuke 25 vers 2, as jy tyd by sy teenwoordigheid sal kom, dan kom hy en dan kom lig hy vir jou hierdie op. Hy sê, kom my kind, ek wil vir jou wys, ek wil jou leer die geheimenis, die verborge manna, ek wil jou leer. Ek wil dit vir jou gee. As jy my nader met jou hele hart, sal ek dit vir jou wys, sal ek jou nader. So wat staan Matteus 16? Dit praat oor die eenheid in die liggaam van Yeshua. Die eenheid in die kerk. Hierdie afgelope jaar het baie mense vir my gesê, Roef, ons kan nie 'n kerk vind hier waar ons bly nie. Ons het oral gekyk, ons kan nie 'n kerk kry nie. En ek meen, daar is sommige van julle wat hier is, wat ver kom om hier by mekaar te wees, en daar is mense wat online kyk, want ons verstaan dat ons kan nie 'n kerk kry nie, nee. Julle kan nie 'n kerk kry naby julle nie. Nou, op die oog af en in die natuurlike, vir iemand wat soos Nikodemus rondloop, gaan jy sê, hoorie, kyk het vir 'n toring, of kyk het vir kruis, hoe kan jy al nie kerke sien nie? Ek meen, hier in Pretoria is al 700. Oor die 700 kerke, hoe kan jy sê, jy kan nie 'n kerk kry nie? Soek 'n toring, soek 'n kruis,
Daar moet 'n kerk naby wees. Klim op Google. Ek meen, daar is soveel kerke, selfs hier in Pretoria is daar meer as 700. So hoe weet ek, of hoe vind ek 'n kerk? Kyk ek net vir 'n toring of 'n kruis, of Google ek dit, of wat bedoel mense as hulle sê, hulle kan nie 'n kerk kry nie? Ek dink ons verstaan wat mense bedoel as hulle sê hulle kan nie 'n kerk kry nie. Ek dink ons doen. Die waarheid is dat mense eintlik weet waarna hulle soek. Daar's iets hier binne wat die Heilige Gees wat hier binne in ons werk en daar's iets wat daar soeke is. Soos wat jy 'n droom het van Abba, daar's 'n heuning in elkeen van ons na die droom wat Abba Vader vir ons het. Net so is daar 'n heuning. Daar's hierdie ding hier binne in ons om eers as jy deel van 'n liggaam. En wat Abba Vader ook in hierdie mense wat 'n soeke het na 'n liggaam of 'n kerk, is Abba Vader het iets aan hulle geopenbaar. En daarom is dit vir hulle moeilik om een te vind. Want daar's baie plekke wat die woord kerk gebruik, maar nie die woord se instruksies oor kerk leef nie. En dit is interessant, in die verlede het jy na die naaste kerk in jou huis gegaan. Dit was loopafstand. Solank dit 'n NG of 'n gereformeerde of 'n AGS, dit daai tyd was dit genoem die Happy Clappy Kerk. Maar vandag is daar, van Rainbow Nation, nee, vandag is daar soveel uit verskeidenheid van kerke, maar daar's 'n diepe soeke hier binne in ons, 'n soeke na kerk, na om 'n deelname te hê in 'n liggaam van Yeshua wat voldoen aan die vereistes volgens die woord, wat die woord ons leer oor kerk. En dit is hoekom daar 'n heuning is, daar's 'n soeke om deel te wees, en omdat mense so seer gekry het by die kerk, vir valsheid en vir dinge wat verkeerd gaan by die kerk, is daar duisende mense wat eerder nou by die huis sit. En wie wen nie? Die vyand. Wat doen die kerk daantrent? En jy vra, weet jy genooi na Abba se huis toe die week? Wat doen ons? Wat doen ons om die vyand te counteract? Want hy kry die mense uit die kerk uit. Wat doen ons om mense weer terug te kry in die huis van God? So, miskien moet ons gaan kyk wat is nodig. Wat is die basiese beginsel wat die woord ons leer oor 'n kerk? Miskien moet ons gaan kyk en dan terwyl ons dit bestudeer en kyk ons kwalifiseer houtkruis. Is dit nie belangrik nie? Ek meen partykeer ek het nou my GPS aangesit en dan ry ek na party plekke toe en ek is met alle sekerheid 100% seker ek ry na die regte plek toe. Ek weet nie of dit ook al met jou gebeur het nie. Dan stop ek op die plek en die vroukie sê vir my, you have arrived at your destination. Dan sê ek soos in, seriously not. You've taken me on a wrong route. Is dit nie belangrik om seker te maak waar ons deel word en wat ons soek as 'n kerk, dat dit in die woord staan? En dat ons rarig net seker partykeer maak op ons roete, kom ons stop uit gou-gou, kom ons maak net seker waantoe ons op pad is. Klassifiseer dit. Al die tekens is ons besig of ry ons maar net blindelings? En dan gaan ons nou eendag daar voor Yeshua staan en sê, ja. En nog so 'n bietjie getwyfel oor daai man Rolf daar by Houtkruis. Het ons nie verantwoordelikheid om net nou en dan te kyk op die GPS, is ons op pad na die regte destination toe nie? So wat is 'n kerk en hoekom begin? Hoekom begin daar soveel mense hulle eie bediening in die vaandel van kerk? Hoekom nie ons eie opinies neerlê en Abba Vader se woord gaan raadpleeg oor wat dit is? Wat hy ons na toe roep, wat hy ons na toe roep nie.
Ek sit nou die dag saam met 'n boeta. Toe sê hy vir my, nee, Abba het vir my hierdie klomp tekens gegee, dat hy moet hierdie huis kry, huis van gebed, en hy noem hierdie goeders waar hy die woord, waar daar eenmaal 'n week woord bedien word, en waar kinders by mekaar kom, en hoe hy hierdie plek moet, hoe hy deelname moet hê aan hierdie plek, en nou is hy en sy vrou op soek na 'n eiendom, om hierdie plek te kry, en ek soos in, ek dink jy mis dalk, ek gaan nie vir jou sê wat jy mis nie, maar ek dink Abba sê, jy moet deel word in die liggaam van Yeshua. Jy moet aansluit by 'n kerk. Daar kan die woord ons leer oor die kerk waaraan ons tans is, voldoen dit aan die woord, soos die woord ons leer oor kerk. En deesdae is dit so hartseer, dat mense nie eers meer die woord kerk wil gebruik nie. En ons gaan kyk hoekom sê sekere mense Ekklesia. Maar mense wil nie eers meer sê ons is die kerk nie, want die vyand het net so kom verpletter, presies soos wat Dawid sê in Psalm 74. Die vyand het kom breek, maar Biljam wat oor die kinders, oor die liggaam, die bruid van Yeshua kyk, hy sê, daar waar hulle by mekaar kom, daar waar hy eenheid is, is daar waterstrome, daar is hierdie fonteine, daar is hierdie valleie. So miskien moet ons net vandag met mekaar eerlik wees, dat die vyand sal alles in sy vermoë doen, om daardie valleie met waterstrome, met Abba Vader se teenwoordigheid, daar waar daar soveel vreugde is, daar waar hierdie groenigheid, daar waar groei is, die vyand sal alles doen, om vir ons 'n dorre woestyn te gee. Maar kom ons gaan in die vandag en volgende week, want ons gaan volgende week hier aangaan, en want volgende week praat eintlik baie goed, in Deuteronomium 14 praat oor wat jy met jou tiendes moet doen en na wie toe dit moet gaan, want as jy nie weet waar is die kerk en wat die kerk se fundamente is nie, dan gaan jy dit sommer vir jou die persoon wat nood het, nee, dan gaan jy met Abba sin doen wat jy dink reg is, nê? Dit is wat gebeur. Maar kom ons sê ons het vandag 'n besoeker hier. 'n Besoeker van 'n ander wêreld. En hy het sopas hier ingestap en hy wil weet wie is die kerk? Jeg, want hy sien môre is daar ook kerk en vandag hier op die Sabbat is daar kerk en hy sit deur mekaar soos 'n verkleermannetjie op 'n smartie box. Hy weet nie watter kleer om te word nie. Wat is die kerk? Want die hele glo dit en hulle glo dit en ek soek net ek dink kom ons vergeet wat ons opinies is. Kom ons gaan delf in Abba Vader se woord. Want wat gaan ons hierdie persoon antwoord as hy vir ons vra, wat is die kerk? So ons gaan hier volgende twee Sabbate wil ek jou vra om saam met my te delf in Abba Vader se woord soos wat Isak gedoen het. Hy het sy pa se ou putte gaan oopgrawe vir daardie water. Kom ons gaan grou daar waar die vyand soveel sand oor hierdie putte gegooi het. Kom ons gaan grou daardie ou water en kom ons kyk, wat is dit wat Abba ons roep as kerk? Wie se verantwoordelikheid is die kerk? Wie bou die kerk? Wie is die kerk? En wat is die orde binne in die kerk? Kom ons kyk, wat is die fondasies van die kerk? Mag Abba Vader vir ons duidelik hieroor kom gee. Mag Abba Vader ons kom leer wat is die kerk, sodat elkeen van ons weet wat hierdie of enige kerk veronderstel is om te wees. En natuurlik, wat is my en jou rol ook binne in die kerk? OK, so waar gaan ons begin? Ons het los volgende week. Of kan ons net so een stapie vat en net kom ons kyk net wat is die eerste fondasie. So as jy wil weet wat is liefde, as jy wil weet wat is geloof, daar's 'n geheimenis in die woord wat Abba ons leer, dat wanneer jy kyk na geloof of liefde of wat dit ook al is, gaan na die heel eerste plek toe in die woord waar daai woord gebruik word, want gewoonlik daar lê Vader vir ons fondasie.
Gewoonlik gaan kyk jy waar kerk die heel eerste keer genoem word. En die heel eerste keer waar kerk in die Bybel genoem word, is in hierdie week se parasha. In die Bridesha gedeelte in Matteus 16. Heel eerste keer. Heel eerste keer waar kerk in die Bybel genoem word, is waar Yeshua ons Rabboni in Matteus 16 vers 18 sê, en ek sal ook vir jou, jy Petrus, en op hierdie rots sal ek my gemeente bou, en die poorte van die doderyk sal het nie oorweldig nie. Baie vertalings sê nie gemeente nie, maar kerk, en het hang hoe dit vertaal, gemeente of kerk in Grieks is ekklesia. En ons gaan kyk na die betekenis volgende week, maar kan ek gou vra, wat het Yeshua gesê, wie se kerk is dit? Petrusin? Nee. Yeshua sê, op hierdie rots, op hierdie waarheid wat jy ontvang het, Petrus, sal ek my kerk bou. Met ander woorde, Yeshua sê, ek sal my kerk bou. So ek wil partykeer so in mekaar inkrimp as iemand vir my sê, hoorie Roef, ons gaan dan na jou kerk toe kom. Ek in die kerkie. Ek is deel in 'n kerk, is Yeshua se kerk. Is Yeshua se kerk. Want Yeshua sê, ek sal my kerk bou. Dit maak dit baie persoonlik. Is ek reg? Dit is Yeshua se. Yeshua sal dit bou en dit is sy kerk. Hy is die hoof van die kerk. So in hierdie gedeelte Matteus 16 gee Yeshua vir ons die nodige komponente of fundamente vir 'n kerk om 'n kerk en hoe hy die kerk bou en wat die fundamente van 'n kerk. Ons het vandag soveel bedienings en kerke en hulle vra vir donasies en hulle vra partykeer sommer vir tiendes en is dit werklik 'n kerk? En wat sê Abba Vader, waartoe gaan tiendes? Is dit werklik 'n ekklesia volgens Abba Vader se woord? Wat is die fundamente van 'n kerk? Ek onthou so 'n paar jaar terug vra ek vir 'n paar jong mense wat so, dan en kom hulle besoek hulle die kerk en ek vra vir hulle, hoorie, en wat se kerk is julle? En hulle antwoord by, nee oom, ons doen church hopping. En hulle lag. Ek sê toe vir hulle, okay, waarna is julle op soek? Waarna is julle op soek? Hulle sê toe met groot vermaak en 'n groot grap, meisies oom. Ons soek meisies. So ons wissel so van kerke tot kerke, ons kyk waar kan ons enetjie optel. Ek wil gou vir jou vra, is dit hoekom Yeshua die kerk bou? Om 'n plek om meisies op te tel. Ek glo dis sekerlik die beste plek wat Abba vir jou gaan gee, maar is dit die rede hoekom jy kerk toe kom? As jy Boeddha aanbid, waartoe gaan jy? 'n Boeddhiste tempel. As jy Judaïsme aanvaar, waartoe gaan jy? Hulle gaan na 'n sinagoge toe. As jy 'n moslim is, waartoe gaan jy? Mosk. 'n Mosk. Jy weet daai in Jerusalem, ek het dit nou by die intersessors genoem en het net by my gekom, toe ek en Roelof hier naartoe ry, toe sê ek vir hom, jy weet daar in Jerusalem, die prentjie, as ons Jerusalem sien, dan sien ons daardie mosk, net daai goue een. Julle geweet wat staan daar binne? Wat staan daar binne in daai goue? As jy enige prentjie van Jerusalem sien jy hierdie goue dome. Weet jy wat staan daar binne? God has no son. Dis wat daar staan. Maar as jy 'n moslim gaan na 'n plek toe, kan ek vra, as jy sê jy's 'n volger van die weg, jy's 'n volger van Yeshua, waartoe gaan jy? Gaan jy na die plek waar die een wat jy volg, Yeshua sê, ek sal daardie plek bou?
Is dit nie wat hier binne in ons soek is? Ons soek na kerk, maar is die een wat Yeshua bou. Nie wat mense bou nie. Want Yeshua sê in Matteus 16 vers 18, ek sal my kerk bou. As jy hom waarlik volg, gaan jy tog na die kerk wat hy bou. En nie waar jy meisies kan kry of waar jy 'n lekker life band het nie. Dit kan ook al wees, albei kan al wees. Ons gaan na die plek waar ons herder, wat Yeshua bou en waar hy ons deel maak van, is dit nie? Nou, daar is bedienings wat voorgee, hulle is 'n kerk. En as jy sê jy is 'n kerk en jy is nie, dan is dit ernstige misleiding. Ernstige misleiding. Ons Rabboni Yeshua het gesê, ek sal my kerk bou. En in hierdie gedeelte, Matteus 16, lê Yeshua vir ons die grondslag van 'n kerk uit. Hy gee vir ons die bepalende kenmerke, tekens van sy kerk, wat hy bou. So hoor gou weer, Yeshua sê in Matteus 16 vers 18, ek sal my kerk bou. Hy praat van toekomende tyd. Hy praat van toekomende tyd. Ek sal dit bou. Dit kom. So, hoekom dink jy het Yeshua gesê, hy sal die kerk bou? Is dit moontlik omdat hy geweet het, want hy is die alef en die taf, dat dit is wat sy papa vereis? Daardie eenheid, groen valleie, tente van Jakob, waar ons die kinders leer, waar ons leer, waar ons hierdie Shema leefstyl vat, het Yeshua dalk geweet, het was nog altyd Abba Vader se begeerte in sy hart. Want jy moet verstaan, hierdie vereis is nie 'n moed nie. Dis Abba Vader se hart. Moses, Micha, Yeshua het Abba se hart verstaan. Sy hart vir die kerk, vir gelowiges om saam een te wees. Abba Vader weet wat het in ons, hoeveel vreugde daar is wanneer broeders saamkom. Dis hoekom hy sê in Psalm 133 dat die olie van Aaron wat hierdie prentjie is van Yeshua die hoëpriester, die olie loop so van sy baard af so oor die hele liggaam. Die olie sal loop wanneer ons Yeshua se liggaam is, wanneer daar hierdie eenheid is, wanneer daar hierdie liefde is. So hierdie vereis is nie julle moet nie, nee, dit is Abba Vader se hart. Daardie eenheid onder julle mekaar, daardie liefde, daar waar ons meer besorg is, want jy het jou naaste lief soos jouself, jy's besorg oor ander. So kom ons delf in nommer 1. Ek dink ons gaan kyk na 7 verskillende fondamente wat in Matteus 16 bespreek word en ons gaan volgende week daarna kyk. Ons gaan vandag net stil staan op nommer 1. Want ek kon nie verder gaan nie. En jy gaan sien hoekom. Wat dink jy is die eerste fondament van 'n kerk? 'N Ware kerk word geken deur hulle belydenis. Nommer 1. 'N Ware kerk word geken deur hulle belydenis. Nou jy moet mooi verstaan, belydenis hier is nie soos ons dit ken om te erken ek het iets verkeerd gedoen nie. Dis nie hierdie soort belydenis waarvan ek praat nie. 'N Ware kerk word geken deur sy belydenis. Ek praat van 'n belydenis waar jy iets bely wat jy glo. Waar jy iets bely wat jy glo, om iets te bely waarvan jy so oortuig is. So jy is so oortuig daaroor dat jy sal doodgaan daarvoor. Stefanus het, Petrus het en Paulus het. En hulle leer ons baie oor die kerk. Die kerk is 'n samekoms van mense wat almal 'n groot belydenis saam aflê. Die feit dat jy saam kerk toe kom, saam in die teenwoordigheid by mekaar kom, is 'n teken van jou belydenis saam as die liggaam. En dit is wat Abba Vader vereis. Dit is sy hartsbegeerte en daarom is hy daar. In Matteus 16 vers 13 staan: en toe Yeshua in die streek van Caesarea Philippi kom,
vra hy sy disippels en sê, wie sê die mense dat ek die seun van die mens is? Met ander woorde, Yeshua vra sy disippels, hoorie manne, kom ons sit net gou hier so. Vir die wat saam met my Israel was, weet presies van waar ek nou praat. Banyas. En ek gaan nou verduidelik wat daar gebeur het. Maar Yeshua skry sy disippels, hulle kom op hierdie spesifieke plek uit, en hy vra op hierdie spesifieke plek, want Yeshua vat nie, en hy het nie ontmoetings met 'n spesifieke doel nie. Hy het 'n doel, hy lei hulle na hierdie plek toe, hulle sit daar so, en hy sê vir hulle, hoorie manne, wat is die algemene opinie tussen die mense oor my? En hulle het gesê, sommige sê Johannes die Doper, en die ander een Elia, ander weer Jeremia, hy is een van haar die profete. En met hulle, met wie hulle, want tot op die laaste weet ons, het hulle nog nie lekker verstaan hoe werk die koninkryk van God nie. Hulle het die hele tyd gedink, Yeshua gaan nou roel. So vir hulle wat amper net so bietjie, en soos ons ook op die pad van heilig maak, kan ons nie altyd verstaan nie, en sekere goeders maak nie sin nie. Vir hulle was het eintlik 'n groot kompliment om vir Yeshua te gee. Want hulle het nog nie rarig verstaan wie Yeshua is nie. Ek bedoel, Johannes die Doper was hoogs eerbiedig. Hy was een van die grootste profete. En het was beslis 'n groot kompliment om vir Yeshua gelyk te stel aan Johannes die Doper. En beslis Elia, die profeet wat wonderwerke gedoen het. En ja, beslis Jeremia. Dis nogal 'n goeie antwoord vir die disippels wat nog nie heeltemal lekker kan sien nie, wat nog nie regtig geweet het nie. So Matteus 16 vers 15 draai Yeshua die vraag toe nou direk, nê? OK, ons hoor wat die mense dink. Wat sê julle? Wie sê julle is ek? Wie sê julle is ek? So Matteus 16 vers 16 en Simon Petrus antwoord: U is die Christus, U is die Messias, U is die seun van die lewende God. Nou hierdie is huge. Ek dink nie Petrus het besef wat uit sy mond uitkom nie. Want dit is hierdie groot belydenis. Dis hierdie groot belydenis van die kerk. Dis die groot belydenis van die ekklesia wie Yeshua is. Dis die eerste ding van 'n kerk is wie is Yeshua? Want selfs Yeshua reageer dadelik op wat Petrus sê en hy sê Matteus 16 vers 17 tot 18 en hy sê salig is jy Simon Barjona want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie maar my Vader wat in die hemel is. Met ander woorde Petrus, jy het daar nie uitgedink nie, hoor, Abba het vir jou openbaring kennings gegee. En ek sê ook vir jou, jy is Petrus en op hierdie rots, op hierdie info wat jy nou net gegee het, hierdie inligting, dit wat jy nou net al gesê dat ek is die seun van God, hierop sal ons die gemeente bou, fondasiesteen nommer 1. En dan sê hy, en die poorte van die doderyk sal het nie oorweldig nie, as dit die fondasie is. As dit die fondasie is, kan ek jou vra, is die fondasie in hierdie kerk, Yeshua? Is die fondasie waar Abba Vader jou wil deelmaak, is dit nie die probleem hoekom mense sê, ek weet nie, ek kry nie 'n kerk nie. Dit gaan nie oor die borde wat hulle sien nie, dit gaan nie oor die kerk. Hulle soek 'n kerk waar Yeshua die senter en die hoof is van alles. Dis die kerk wat gebou moet word. Dis die kerk wat Yeshua bou. Yeshua sê, ek sal my kerk daarop bou, op hierdie verklaring, Petrus. So die eerste absolute in 'n ware kerk, 'n kerk wat Yeshua bou, is 'n Bybelse begrip van wie Yeshua Messias is. Enigiets anders as 'n Bybelse begrip van Yeshua HaMessiah beteken dat jy nie 'n ware kerk het nie. As jy vir my sê Yeshua was net 'n profeet, hy was 'n profeet, maar hy was die seun van God, hy's God self. As jy vir my sê hy was net 'n profeet, dis 'n ander evangelie, dis 'n vloek wat jy spreek en dit is vervloek. As iemand kom en iets anders leer oor Yeshua, die Yeshua as Yeshua wat deel is van die drie enige God, as iemand dit verkondig, sê die woord, moenie hulle in jou huis toelaat nie. So serieus, nê?
En ek dink is tyd dat ons hierdie serie net op die tafel sit, want dit is waaroor ons hierdie huis bou. Dit is waaroor die kerk gaan. Waar staan dit dat daar staan dat as jy moenie iemand in die huis toelaat as hulle Yeshua enigsins anders representeer nie. 2 Johannes 1 vers 9 tot 11. Elkeen wat 'n oortreder is en nie bly in die leer van Yeshua nie, hy het God nie. Wie in die leer van Yeshua bly, hy die Vader sowel as die Seun. As iemand na julle kom en hierdie leer nie bring nie, ontvang hulle hom nie in die huis nie en groet hom nie. Want die een wat hom groet, het gemeenskap aan sy bose werke. Met ander woorde, jy moet hom eers groet nie. So is 'n baie gevaarlike ding om minder van Yeshua te praat, as die waarheid oor Yeshua, want Yeshua self sê in Johannes 14, ek is die weg, die waarheid en die lewe, en niemand kom by die Vader behalwe deur my nie. Hoor gou-gou, al sê iemand Yeshua is 'n groot leraar, of hy was 'n groot profeet, is dit nie die voldoende, dis nie voldoende vir wie Yeshua is nie, hy is die Seun van God. Is dit hoekom daar in die mosk staan, op die dome in Jerusalem, son has no, God has no son? Is die vyandse taktiek om nog altyd hierdie verwarring te bring? Yeshua bou nie sy kerk op 'n verkeerde siening van hom nie. Hy bou nie sy kerk op 'n verkeerde siening van homself nie. So die eerste absolute en 'n ware kerk is 'n Bybelse siening van Yeshua Messias. Die fondament nommer 1 in die kerk is Yeshua. So net so 'n bietjie agtergrond en om net in hierdie gedeelte in konteks te kyk, uit te zoom en terug te zoom in hierdie gedeelte Matteus 16. Die gedeelte in Matteus 16 begin met Yeshua wat in die distrik Caesarea Philippi gekom het. Nou Caesarea Philippi was 'n dorp wat daardie spesifieke streek beïnvloed het. Caesarea Philippi is vroeër deur Paneas genoem, en Paneas was 'n term wat aan hierdie spesifiek gebied gegee is ter ere van die god Pan, een van die beroemde Griekse gode. So Yeshua, hy loop saam met sy disippels en hy kom by hierdie plek waar hierdie valse gode aanbid word, en daar as gevolg van hierdie toewyding aan Pan wat soveel mense aan hierdie god gedoen het, wat hulle ook sê, hierdie Pan, hulle vermoedelik het hy homself verwek uit die dode uit, en in 'n grot daar naby gewoon, en die wat saam met my in Israel was, ons kom baie naby in daai grot, by Banyas, by daai watervalle, en hy het blykbaar uit die dode uit opgestaan, hierdie god Pan, en hy bly in daai grot, en dit het 'n sentrum vir Griekse en Romeinse kultuur en afgodery geword. En in daai omgewing was daar afgode oral. En dit was 'n versameling van godsdienste wat daar bymekaar gekom het, heidense godsdienste. En dit was natuurlik in die land wat deur Jode beset was. En so was daar 'n botsing daarvan al hierdie godsdienste, hierdie heidense praktyke en Judaïsme en al die res van hierdie heidense godsdienste, en dit was 'n godsdienstige sentrum gevul met afgode. En hierdie tempel, hierdie groot tempel was daar vir hierdie god Augustus Caesar. So Caesars het geglo dat hulle gode was en wou hê dat die mense hulle as gode moes aanbid. En hulle het die naam van die dorp verander na Caesarea Philippi ter ere van Augustus Caesar, en hulle het 'n massiewe tempel in hierdie god, vir hierdie god Caesar gebou. En dit was op hierdie plek waar Yeshua saam met sy disippels stap, en hy vir hulle sê, kom ons vergeet van al hierdie afgode, vergeet van al hierdie godsdienste, insluitend Judaïsme, want julle almal is Jode. Nee, kom ek vertel julle wat is die kerk, my kerk.
My mense is diegene wat sê U Yeshua HaMashiach is die seun van God. Dis die fondasie van die kerk. Daarso sit Yeshua en hy sê vir hulle kom ons begin die kerk hier te bou waar al hierdie afgodsdienste, al hierdie verskillende kerke, al hierdie geloof kom ons gaan terug na die fondasie van die kerk. Kom ek verklaar hier vir julle vandag, ek is die lewende God. Petrus, jy het gesê, Vader het aan jou, ek is die lewende God. Hier sit ons tussen klomp dooie gode. Ek is die lewende God. Hulle is nie gode nie. Daar is net een ware en lewende God. En al die afgode wat deur mense uitgedink en gemaak is, is niks anders as dwaasheid nie. Nee, die kerk is gebou op die ware lewende God en hoegenaamd geen ander God nie. En die ware en lewende God wat homself geopenbaar het in sy seun Yeshua Messias. Petrus het 'n openbaring gekyk en ons gaan volgende week daarna ook kyk hoe hy hierdie openbaring kry, want 'n openbaring is in die geestelike. Onthou Nikodemus sê vir Yeshua in die nagtelike ure, ek kan nie verstaan hoe moet ek terug gaan my ma's. Hy verstaan wedergeboorte glad nie. En dan sê Paulus, die mense wat in die natuurlike wanne verstaan nie die dinge van die gees nie. Petrus wat 'n openbaring gekry het in die geestelike riem van wie Yeshua is, verklaar dit. Abba wys vir hom in die geestesriem en daarom sê Yeshua vir Petrus, dit wat jy daar spreek, het jy nie self uitgedink nie. My Vader het dit vir jou geopenbaar. Jy het in die geestes, Abba het jou in die geestesriem ingevat. En daarom het jy verklaar, U is die Christus, die gesalfde, die beloofde Messias. U is die profeet, U is die priester, U is die koning, U is die verlosser, U is die Christus, die seun van die lewende God. Seun beteken een met God in wese en natuur. Een met God in wese en natuur. En dit is presies wat Yeshua bedoel het. Dit is presies wat hy beweer het en dit is presies wat sy Joodse disippels geweet het hy bedoel. En daarom sê Johannes 5 vers 18, het baie Jode, Yeshua Jode na die omgewing wat Judaïsme aangehang het, het Yeshua begin haat omdat hy homself aan Papa God gelyk gemaak het. Hy kon dit nie verstaan nie. En vandag nog is daar mense wat te naby aan Judaïsme kom. Te veel aanlê aan die Joodse kant, aan Judaïsme. En dan leer hulle die lering van die Jode in Judaïsme en dan word hulle mislei oor wie Yeshua werklik is. En die Jode sal geopenbaar word, die wyl sal geluk word. Maar dit is presies wat Yeshua gedoen het, hy het verklaar en hy het gesê hy is God. En dit is die belydenis waarop die kerk van Yeshua gebou is, dat die lewende God homself in sy seun Yeshua Messia geopenbaar het. En dit is ons, die kerk wat Yeshua, dit is ons groot belydenis. Ons sê saam met Petrus, Yeshua, U is die Christus, die gesalfde, die Messias, die seun van die lewende God. En daarom die kerk is gelowiges en volgers van Yeshua, wat by mekaar kom om Yeshua ons koning te aanbid. Ons is hier as aanbidders. Ons kom na sy huis toe, ons kom as ons hoef nie, ons kan soos wat hy by die see van Galilea gesit het, ons kan, dit gaan nie oor die gebou as sulks nie, dit gaan oor sy aanbidders wat by mekaar kom, sy koninkryksambassadeurs. Ons is die besnydenis wat in die gees aanbid, wat Yeshua in die gees aanbid, sê Filippense 3. So hoor gaga, die kerk is nie 'n groep mense wat by mekaar kom om 'n motiveringstoespraak te hoor nie. Die kerk is nie 'n groep mense wat hulp soek net vir hulle verslawings nie. Die kerk is nie 'n versameling mense wat hierdie high vibe of hierdie geestelike gevoel wil voel nie. Die kerk is nie 'n plek waar ek
net na toe kom en vir die kerk sê, want ek het my opinie van die kerk, en ek sal vir die kerk sê, julle is nie 'n kerkie, want julle help my nie finansieel nie. Jy het die bus gemis. Want waar is jou betrokkenheid in die kerk? Kom sê jy vir ons, wat sê die woord oor wat is 'n kerk? Dit is nie 'n vergadering van diegene wat op een of ander manier verstandloos deur godsdienstige rituele denke wil gaan nie. En vir die kerk wil sê, maar dit is hoe julle my moet help en eintlik net sy eie agenda vorentoe stoot deur finansiële verryking. Nee, dit is 'n vergadering van mense wat uit die hart 'n groot belydenis af lê. En daardie groot belydenis is dat daar 'n lewende God is wat homself geopenbaar het in sy seun Yeshua Messie, wat self die heilige van God is en deur wie ons die ewige lewe kan hê. Johannes sê in Johannes 20 vers 31, hierdie is beskrywe dat jy kan glo dat Yeshua die Christus, die gesalfde is, die seun van God en dat jy deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Die vraag is dit nie wat die eerste fondasie van die kerk moet wees nie, is dit nie die groot belydenis hoekom ons by mekaar kom nie, want hy is ons koning. Hy is ons koning. Ons is diegene wat in Yeshua Messia glo en hom as verlosser en koning bely. Ons is diegene wat getuig hy is daar van die begin af. Hy is daar van die begin af. Was nog altyd hy. Was nog altyd hy. Ons is diegene wat in Yeshua Messie glo en hom as ons verlosser en koning bely en ons kom by mekaar om hom te aanbid. Nie onsself nie. Johannes sê in Johannes 20 vers 31, hierdie is beskrywe dat jy kan glo dat Yeshua die Christus is, die seun van God en dat jy deur te glo nie die lewe kan hê in sy naam. Die kerk is 'n versameling van verloste mense. Verlos deur die geloof in ware Yeshua. In die kerk, die ware kerk sê almal dieselfde ding. Dis nie toeskouers wat probeer uitvind wie Yeshua is nie. As jy 'n kerk soek, is dit waar jy begin. En nou verstaan ek hoekom mense sê, maar ek kan nie verstaan nie, ek soek 'n kerk en ek kry nie 'n kerk en dan praat hy nie natuurlik nie. Want jy sien baie geboue. Jy sien baie kruise. Jy sien baie bedienings. Sien jy Yeshua? Dis waar jy begin. Is daar in hierdie kerke algemene belydenis dat Yeshua die seun van die lewende God is, die Christus, die Messias, die Here van almal. Dis die eenparige belydenis van die kerk. Ons bevestig saam dat Yeshua God is wat mens geword het, gebore uit 'n maag, wat 'n heilige sondelose lewe gelei het, gesterwe het aan 'n houtkruis as plaasvervanger vir my en vir jou. En wat opgestaan het uit die dode en wat sit aan die regterhand van ons Vader. Ons bevestig dat hy aan sy Vader se regterhand sit. Nadat hy ons van ons sondes gereinig het, sit hy daar, hy het die prys betaal. 'N Kerk is 'n byeenkoms van mense wat 'n gemeenskaplike belydenis af lê. U is waarlik die seun van God, die lewende God. U alleen is Heer en verlosser van ons. Is dit nie wat Petrus, die een wat die openbaring gekry het oor die kerk, Petrus wat daar staan, wie sê Yeshua vra, wie sê julle is ek? Hulle sê, wie sê hulle is ek? Hulle sê Elia, Jeremia, en julle vra Yeshua, en julle, wie sê julle is ek? En Petrus wat sê, hy is die seun van God, hy kry die openbaring. So is dit nie daardie openbaring wat hy kry, wat Yeshua vir hom later in sy lewe by 'n kampvuurtjie vra en vir hom sê, het jy my lief? Het jy my lief, Petrus?
Want as jy my lief het, as jy verstaan wat Abba Vader vereis, is dit daardie eenheid, daardie kerk, en dis daar waar jy deel word, en waar jy verklaar, jou belydenis is dat Yeshua is die Seun van God. Is dit nie hoekom Petrus, toe hy gevul is met die Heilige Gees in Handelinge 2, opgestaan het en begin verkondig het oor sy Messias nie? Wat opgestaan en getuig het oor Yeshua nie? Want dit is wat die Heilige Gees doen, die karaktereienskappe van die Heilige Gees is, Heilige Gees leer my meer en meer van Yeshua. En soos wat jy die woord bestudeer, soos wat jy deurgaan, want Yeshua sê, die Heilige Gees sal julle alles leer en meer van hom, die waarheid. Die vraag is dit nie wat Stefanus gedoen het nie? Stefanus het voor al hierdie ouens opgestaan, hierdie geleerdes, en hy het vir hulle begin vertel dat Yeshua is die een, hy is die Messias, hy is God wat mens geword het. Is dit nie wat Paulus gedoen het, na hy ontmoeting met Yeshua gehad het, op die pad van Damascus nie? Is sy hele lewe nie getransformeer nie, want hy het in God self vastgeloop, hy het in Yeshua vastgeloop. Die vraag is dit my en jou belydenis? Is dit nie waar die kerk begin nie? En daarom, en ek het hierdie rukkie terug met die manne gedoen, maar daarom het ek net besef toe ek tot hier kom, dat die fondasie moet net vandag hier gelê word, dat dit is wie ons dien. Dit is wie die kerk veronderstel is om te wees. Yeshua is die Seun van God. Hy is die Messias. Hy is die Seun van God. En ek kan nie anders as om te getuig van hom nie. Want sien, ek behoort aan hom. En ek sal van hom getuig. Tot ek my kop neerlê, sal ek van hom getuig. Ek sal nie ophou nie. En dis waaroor hierdie boek ook gaan. Dit gaan nie oor ek wat enigszins kan skryf nie. Ek kan nie, vra my Afrikaanse en die Engelse juffrouens. Ek kan nie. Maar wanneer hy my vul met sy gees, kan ek nie anders as om te getuig van hom nie. Want sien, ek behoort aan hom. En ek sal nie my kop neerlê sonder om van hom getuig. Ek is nie skaam vir hom nie. Ek is nie skaam van hom nie. Ek is trots om te sien hoe staan 'n hoof van Waterkloof Hoërskool op en te getuig en al die kinders in daai skool wat sê, maak nie saak hoe duister hierdie wêreld is nie, ek in my huis, ons sal die Here dien. Want sien, ek hoor aan hom, hy is die Alfa en hy is die Omega, hy is die Alef en hy is die Taf, hy is die eerste en hy is die laaste, hy is daar van die begin af en hy is die bewaarder van die skepping, hy is die argitek van die heelal, hy is gister, vandag en môre nog altyd dieselfde. Hy is onoorwonne. Hy was gewond, maar sy wonde het genesing gebring. Hy is deurboor en daardeur verlig hy my pyn. Hy is vervolg, maar hy het vryheid gebring. Hy was dood en is begrawe, maar hy het lewe gebring. Sy graf is leeg. Hy het opgestaan en dit het krag gebring. Hy het opgevaar en dit het vrede gebring. Die wêreld kan hom nie verstaan nie. Amies, hoeveel amies kan hom nie oorwin nie. Skole kan hom nie verduidelik nie en leiers kan hom nie ignoreer nie. Niemand kan hom ooit vervang nie. Hy is die lig, hy is die brood van die lewe. Hy is die rots. Hy is die lewende water. Hy is die deur. Hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe. Hy is die bouer, hy is die goeie herder. Hy is my hoëpriester. Hy is my leermeester.
Hy is die leermeester van Houtkruis gemeente. Hy is die I am vir ewig. Hy is die Messias, hy is die gesalfde priester, profeet en koning. Hy is heilig en hy is regverdig. Hy tree in vir my by Abba Vader en sy hand. In sy hand is my naam gegraveer. Hy is my verlosser, hy is my vrede, hy is my alles. Ek dien hom, want sy las is lig. Ek dien hom, want hy is liefde. Sy hartsbegeerte is my hart. Sy droom vir my is om hom te ken in alles en saam met hom te wandel. Hy is die leier van alle leiers, die koning van alle konings. Hy sal my nooit begewe, my nooit verlaat nie. Ek sal nooit sy afspraak kanselleer. Hy sal nooit sy afspraak kanselleer met my in sy dagboek, die dag wat ek geheilig het nie. Ek sal. Ek doen partykeer, ek kanselleer sy afspraak. Ek sit ander goeders belangriker ag as sy afspraak wat hy vir my maak, maar hy kanselleer nooit sy afspraak wat hy die dag wat hy geheilig het vir my en hom. Wanneer ek val, tel hy my op. Wanneer ek misluk en hom verraai, soos Petrus, vergewe hy my. As ek honger of dors het, hy voorsien, hy is my bron. Hy beskerm my en vou my toe met sy vlerke. Hy beklee my met sy waarheid. En wanneer die pyle kom, dan beskerm hy my. As ek die dag my kop gaan neerlê, gaan hy my na sy huis toe vat wat hy nog 'n heeltyd vir my gaan voorberei het. Die plek wat hy vir my voorberei het. Daar waar hy elke traan wat ek oor my wange geloop het, opgevang het. Waar hy vir my 'n nuwe naam gaan gee op 'n wit klippie. Waar hy vir my verborge manna gaan gee en my alles leer, want ek ken dit gedeeltelik. Hy is my alles. En hy het sy koninkryk los vir my. Hy het met sy lewe betaal vir my. En dis aan wie ek behoort. En dis aan wie hierdie kerk behoort en waar hy die hoof is van hierdie kerk. So ek wil jou vra, hoekom nie alles vir hom gee nie? Want net so wil hy wil alles vir jou wees. Hy wil hê jy moet vandag weet dat jy 'n uitgesoekte is. Hy wil hê jy moet weet dat hy jou totaal vergewe het. Hy wil hê dat jy moet weet jy is gekies en dat hy vir jou bid en dat sy oë op jou hart is en op jou is. Hy wil hê jy moet weet dat hy in sy oë kyk en hy jou as kosbaar, waardevol en uniek. He died for me. I will live for him. Sal jy? Kom ons sluit hier. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir u liefde, dankie vir u goedheid. Koning Yeshua, ek eer u vir familie. Ek eer u vir familie wat die huis wat u bou en dat u my innooi en deel maak. Waar u die fondasie van alles is, u is die alles. U is eerste, u is die begin en u is die einde. U is in alles. En ons wil u loof en ons wil u prys en daarom wil ons 'n ander aanbidding vir u bring. Ons wil opstaan voor u vandag en ons wil verklaar u is ons Messias. En dit daarop sal ons saam met u bou. U bou die kerk en ons wil u hande en u voete wees.
Dankie. Dankie dat ons kan deel wees. Abba Vader, ons verklaar hierdie kerk as die huis van God. Ons verklaar dat Yeshua hierdie is u kerk. En ons wil leer oor die fondasies en net by die eerste fondasie. Wil ons net vandag stil staan en daaroor mediteer en bepeins. Yeshua, U is die seun van God. U is die Messias, U is Yeshua Messias, U is die gesalfde. En dankie dat ons kan deel wees in U koninkryk en in U huis. Vader, ons wil Yeshua koning Yeshua, ons wil hierdie uit ons hart uit vir U bring. Mag dit vir U soet geur wees. En ek wil vir jou vra om saam met my hierdie volgende twee liedjies te worship, want hy is waardig. Hy is waardig. In Yeshua se naam, kom ons staan so saam en worship ons hierdie saam.